Goeiemôre. Dis Woensdag die 2de Julie en soos ons hier vir 'n paar dae die sonskyn verruil vir die Weskus reën, het ek vanoggend net gaan sit en terugkyk. En weet jy wat het ek besef? Ek is nie hier waar ek is omdat dinge net goed gegaan het nie. Ek is hier omdat God my gedra het. Regtig gedra het. Dis nie so far so good nie. Dis so far so God. En weet jy wie dit dalk eerste geleef het? Dawid. Daai jong seun agter die skape met die leeu's en bere en toe Goliat. En hy moes wegkruip vir Saul totdat hy op die troon geplaas is. En dan sê hy in Psalm 37 vers 25: Ek was jonk en het oud geword, maar ek het nie gesien dat die regverdige verlate is nie. Hy sê ook in Psalm 40 vers 2: Hy het my opgetrek uit die kuil van vernieling, my voete op 'n rots gestel. Dis nie net mooi woorde nie. Dis 'n lewensgetuienis. Nie ek het myself gedra nie, God het. Die Hebreëse woord vir dra is nasa. Dit beteken nie net optel nie, maar vas en met doel dra. So dalk voel jy moeg vandag. Dalk vra jy jouself, hoe het ek hier gekom? Ek sê vir jou, so far so God. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my nie net gehelp het nie, maar my gedra het. Ek sien U in elke tree terug. En ek vertrou U vir elke tree vorentoe. Nie ek nie, maar U, o God. So far, so God. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet en dalk is dit jou verhaal van dra wat iemand anders help om weer op te staan. Ek hoop jy het 'n geseënde Woensdag.